testimonies, stories, and frequency. All of us can share that. All of us, we have trials and tribulations. Thank you, Fly. Thank you, Nature, for guiding. Today we have a story. Couple of stories, mine as well, and Cannon's as well. We have a guest today, Jody Garland. You guys will know me as Jodis. And I want to welcome him on the show. Thank you, brother. It's good to see you again. Baie dankie. I'm sitting those pom-poms. Yeah. Baie lekker om hier te wees. Yeah, I want to know, can you let the audience and the viewers know who you are, man? Who's Jody? Firstly, ek is nie my naam nie though, nee, wanneer hy sê, but ek is maar net 'n jong man wat om 'n baie unfortunate situation is, but wat die best probeer om die beste te maak van sy lewe en sy situation. Hy weet is. I like that. That's humbly arrogant. Yeah. Yeah. And Just to say, ja, dat is die eerste keer wat ek daai hoor. it's calmly fierce. It's passive aggressive. Yeah, it's like It's like when you find yourself, wisdom is found through pain Yes. and lessons. Without that, how are you gonna become wise? But your humility, in my opinion, at your young age, process your trauma so quiet Yep. that you can be optimal in your passion, Yep. the alter ego. Yep. Yeah, he channels his anger, his sadness, his anxiety proper into the words that he wants to put out. Exactly, and that's what can hear in his songs like Basif and those music. Jodis, the other as the ego again. Ego, yeah. It comes obviously from dedication. Yes. Yeah. Can you let us know also in terms of your pains and traumas? What was the biggest cause that you had to face? And you don't have to share details in terms of how it made you feel. Okay. Nou, ek is 'n open book though. So ek gaan nie sekere ding sê soos dit is nie. So a big part of my life, nou baie groot gedeelte van my life was at the age of 1 year old, nou, toe was ek diagnosed met 'n baie rare disease, man. Die disease se naam is hemophilia, you know. So daar was baie limitations. Soos vir die mense wat hulle research gaan doen op, daar was baie limitations, baie pyn, baie visits by die hospitaal, en so te sê, bly by die hospitaal. Even vir my ouers was dit ook moeilik, want het is moeilik om jou kind te sien ek pyn en sy kan nie veel doen daaroor. So, ja, skooljare was moeilik, want het was net altyd deel van my, man. You know, so daai is 'n groot deel van my lewe, en unfortunately it just so happens that obviously daai was mos nou like soos physical pain, man, in hurt. Hurt, but it was physical, no, but I did ook my life in a non-physical way. Het het ook pyn veroorsaak, man. You know, vir hoe mense vir my getreat het, hoe ek uitgesluit was, hoe ek as 'n kind, hoe daar vir my gesê, ja, hoe het was altyd vir my gesê, sy kan nie saam met hulle speel nie. Sy moet hier sit, sy moet rustig is, en ek sien hoe leer my cousins hulle eerste keer bike ry, of, you know, en ek sit net daar. Op skool was het weer die geval van, al my sommies doen sport, en het was like, sy kan nie sport doen nie. Dat mag je. Ja, en wat die lekker was is, het was seer om te hoor, sy kan nie, maar wat my nog meer seer gemaakt het, is om te sien hoe hulle kan, hier doen hulle dan nou, you know? So, die het my lewe baie geaffecteer, but het het ook vir my gemaakt, die type mens wat ek is vandag, man, because I was very alone, man. Ja. Ek het baie tyd gehad om te dink, even tot op vandag, ek is baie alleen, baie van my tyd is ek alleen, baie tyd om te dink, en ja, man, en ek wil gewoon net my antwoord conclude met dit, ek het die gedachte gehad op a few days ago nie, dat mense vraag gewoonlik vir God, like, God, why me? En nie net why me nie, maar hoekom maak dit so seer, dit wat sy inflict op my life, hoekom maak dit so seer, hoekom voel het, ek kan nie meer dit dra nie, hoekom is dit so seer, het voel net straf vir my, het voel soos 'n punishment, why? Ja.
Life is hard, ja. Ja, en ek het ook die vraag gevra, man. Like, joh, God, hoe kom dan? Hoe? Ik verstaan, ze wil my steek maak, but the way ik nou voel, het is like, het voelt de straf me nou niet, man. Maar, wat ons eindelijk moet beseffen is dat, it's almost like, joh, God wil vir die wereld iets wys nie. En hy wil jou leven gebruik om het vir hulle te wys, man. Nou, imagine net hoe bevoorrecht sy is. Exactly. Dat God uit allemaal die mensen rondom jou besluit. You know what, guys? Ik ga voor jou piep, man. Uit allemaal om jou uit, man. Hij is amazing voor mij, man. Toen ik tot bij die beseffing gekomen. En dit net a few days ago was het like hoe noem je dat? The elevation. What's a moment? A revelation. Ja, maar daar is een specifieke woord dat hulle noem as a Lightbulb moment. lightbulb moment, ja. Of like, ding. Dat is wat hier gebeur. En ik was like, yo. En ik kan Is hoe voel je body na dat toe jy realize? op het honest, nee, ik het gehuil, wat van blijdschap, man. Dit was like, en ik wil nie altyd dit sê nie, nou, vir ander mense nie, nou, but ik kan nie help om het te sê nie, but ek is een van Godse favorites, man. Of course. You know? Chosen one, brother. At the end of the day, ja, ons allemaal moet ek so hy wees, but in full looks is hy, nou, but ek kan regtig sê, ek is een van Godse favorites, en God is besig om amazing dinge te doen in my lewe. Ja, En brother. die unfortunate ding is nou net nie, is dat mense kyk goed by face value, man. Ja. You know? Soos voor even toe ek gesê het van, julle sal moet iets doen vir die broke mense te sê, sy amper so vir my, moenie hy spel ek hoe sit te doen, wat sê ek vir jou? Maar soms net van nou, ek is net broke van nou, you know? En het gaan nie eens oor geld nie, man. Het gaan oor, ek weet God is so amazing, dat hy van my gaan bless met 'n great life eendag, man. You know? Met 'n mooie familie, en gezonde kinders, en, you know, ek kan van my ma reiskoop eendag, en Ja, ek kan ander mense inspire, deel music, en nie net deel music, man, gesels soos dit, man. exactly. Sorry vir hy lang antwoord, man, but Dit is so engaged, so lekker. Vir die eerste keer luister ons actually, dis wat vrou sê. Yeah, babes, can you give your opinion, please? That was an amazing story, and ons kan relate. Ja. Ja. Dit was te begin nie los op pas. What a realization, man. I had to realize that, like, for me, I feel like it's the same. Going through pregnancy that no one ever I've heard of. Having my body back better than before the baby. Healing in 14 days. So I need to get my words right, my testimony right, because I allowed that to happen through my bliss. I gave in. yes. And it's a very powerful thing, I think, that you but allow your flesh to give into your spirit, to your soul. Yes. Because like we spoke about it earlier, your flesh is your spirit. Hence, alcohol is another spirit. So you influence your spirit, which is your flesh, with another flesh, basically. But your soul always know what the right thing is to do. So I like to envision myself thinking of, this is the avatar that I got. And whatever I think is happening with, I think it's pain, itch, like we spoke about it. Our bodies are constantly talking to us. Yes. If you get an itch here, if you cup this pinky toe, if you shock this arm, everything, there's always a reason for everything, where you eat it, why, on that time, on that thought process. Like, we go so deep into things to want to figure it out. Because nobody likes to feel pain, but the deepest lesson is in the pain. Yeah. Once the lesson is felt, the pain go away. Yeah. So if No need for the I think of it like this, now if you take it to elevation up, you feel the vloer van your feet. Feet Right? deeper. When you land there, you see, and the higher self sitting on the face of the floor, guiding the lower self on the feet of the floor. Yes. So how do I put myself through this that's going to make me tame my ego and look more considerate, but also believe in myself more Yes. at the same time? Yes. So that self-belief, all that knocks had to go through and that I went through, I can relate to it
you have two choices. You can either take the knock and say, yeah, why is this happening to me? We can say, what do I need to learn out of this knock, man? You know, so what I saw, you become fearless eventually. Yeah. You become fearless. And when you become fearless, you have no doubt. Yes. So when you have no doubt, you run faster than a computer. Yeah. Because a computer with doubt buffers. Yes. If your brain don't buffer because you have doubt, how fast are you? Your nervous system gets regulated. Your emotions get controlled. Now you can spit bars to people Ja. and leave energy. Yes. Ja. Kan ik wel iets eerder tijd van, especially die laatste gedeelte wat ze zeggen van, nou je spot bars, nou. Like, daar was een era van mij, nee. Dus die besef era en die, dat ik zo zeg, ik heb 9 EP's gemaakt, nee. So, ik voel, ja, die era van die 9 EP's was like, ik heb baie wisdom gedeeld met die wereld, nee, en dat was... Het is gekomen van de pure plek af, nee. Maar waar ik nou is, nou voel ik niet... Hoe kan ik zeggen? Het is amper zo'n gevoel, die 9 EP's was woorden met voids achter het nog, maar, you know. Maar nou... More purified now. Nou is het, ja, is solid Ja. woorden, ja. Woorden met meaning, ja, ik wil niet eigen High resonance in your body. Ja. The mind, body, soul, when that becomes one, IQ or the VQ, if you can feel what you think, Yes. we spit bars. Yes. True. You can cry for someone else's story. You can feel what you think. Yes. Yeah. Babes, anything from your side you want to discuss? No, I just want to say it's like it's an honor to meet him, like just as a person, not as an artist. Yeah. Even though the art is what drew us like his way, and that was also just a template of his thinking, and that drew us his way. So obviously, I knew he was going to be an amazing person. Definitely. But also, what you don't know is when you watch someone as an artist, you don't know how open that person would be to learning. Yes. So you don't know what you're going to get when you actually meet the person. Yes. So yeah, he's actually better in real life than his art. Yeah, and what amazes me, to be 6 years old, and you were born with a blood condition Yes. at 1 year old. Now, to carry that throughout your life and still to be isolated, I think it's a superpower, because it says in the Bible, those that get chosen will get isolated first. Yes. You are isolated from day one, bruh. Yes. Now you can put your music, you can put your music into that context of focus, because you've learned that you don't need to be attached to anything else. A lot of people are attached. A lot of people can't stay away from groups. Hulle kan nie alleen wees nie. So het zijn geleerd om dat te doen. Nou, wat kom je daar is brilliant. Yes. And that's You get down. that's natural to you. It's not natural for other people. Ja. Mense het altyd hulle kinders gelos by ander mense want hulle wil self jou hulle kinders sien. Yes. Maar jou ma kon fisies niet uit doen. Yo, para... Which was a blessing and a curse. Ja, en het was ook die level nou, waar mijn ma kon niet eens like weekie, man. Want het was waar gezegd, zij kan niet weekie, zij moet naar je kind kijken, nee. Ja. Maar wat ook disappointing was en nog steeds is dat in tijdens reden heeltemal een deep conversation, een deep en dark en dangerous conversation wat ik wil niet zeggen, wil je ouwe praten, maar het is safe om niet daaraan te gaan. Ja, man. Wat disappointing was, is die feit dat daar was die support voor mijn ma niet, man. You know, in het... Bro, mijn ma en mijn pa gesplit en het meeste van die responsibility op mijn ma geval, you know. Mijn pa was absent, you know. Hij took zijn deel te doen, extent. Ja, but mijn ma was like die constant en alles in, man. He knows everything about you. Yo, His word, para language. alles. Watched every show with you. So ik zei, hij was niet disappointing en is nog steeds disappointing om hij te weten is dat hoe die dokters waren gezegd. Like, you know, zij kan, alles waren gezegd, firstly, zij kan niet gaan werken. En secondly, hij kan niet in een crash visie. Dat is hele twee, you know. En obviously, hoe iets, you know, so hij was heavy sacrifices wat moest gemaakt geweest. En ik own mijn ma die wereld, man. En niet own, want ik weet van een feit. En ik weet, nou, my belief is een beetje, is wild voor sommige mensen wat het kan kraaspen. Maar ik weet, nou, ik ga abundance geplaatst worden, man. Definitely. You know, en
ek gaan eendag vir my ma alles gee in die life wat sy deserve en wat sy... Opgegee. Ja, as maar nog net a matter of time, man, but eventually gaan het kom so. Ek sien uit na die journey op pad na daai toe, man. En manifestation, my brother. Ja. Manifestation is belangrijk. Because remember, je kan niet altijd die punt gaan. The rainy day must stop. Yes. And when it stops is when you believe, when you claim. I claim health from my body. I claim this is going to happen to me. Yeah. It's like... Your voice is the activation code. You get two parts of you. You get Jody and you get Judas. Then you throw the two together and you get Judas. Mm-hmm. Know what I mean? Jy nou daar? No. Kijk, ik is zo blij, nee. Ik heb een paar video's gekeken van Jordan Peterson waar hij zei, the greatest men, of die goede mannen, is dangerous mannen. En ik kan die wis, man. Nou, want obviously om die al die route te gaan wat ik tegengaan het, het is voor mij een type woede en een type van... En ze kan zo wat doen, is wat ze moet kalm blijven. Ja, en het nou, die feit dat ik moest kalm blijven van mij geleerd om het te... De hout. Houd het, ja. Zij kan... So, to be honest... Ik voel het order in je body. Ja, to be honest, nou, waar ik achter gekomen het, hoe dangerous ik zo kan wees. En mensen gaan dangerous. Hulle gaan hij must verstaan met amper soos violence of physicality, man. But die ding, nou, is iets anders, man. So, waar ik ultimately achtergekomen hoe dangerous ik kan wees, is met music, man. Of course. Zij channelen in die music. En, hoe kan ik zeggen, in terms van die competition met die alle rappers, nou, ik heb een beetje afgekomen van het af, man. Nou, maar ik was, ik wil niet zeggen, en ga nog steeds zo wissen, maar ik ga niet zeggen wat ik was. Ja. Ik was completely ruthless wanneer het gekomen het bij competition of andere rappers of wie even. Ik was like, wat? Hey, kijk, wat maak ik nou? Hij was ik was dezelfde, bra. Ik was dus hij in. Het is tot een punt gekomen nou, waar ik wil niet zeggen ik vrienden verloren, nou, maar daar was vrienden van mij ook, nou, waar ik evens like, die was like, ik is niet hier om voor jullie te destroy. Ik is hier voor niks anders zien. Ik is lief voor jou als mijn vriend, nou. Maar al wat zaak maakt is die feit dat, ik wil niet zeggen I'm better than you, niet, but I do this better than you, man. Yeah. Yes, because you are intellectually awake and they are not. And you can see the games that they are trying to play. And you're just like, it's just so boring. And you know what you're going to say? I guess what that brings out frustration. Yeah. Then you become cocky. You become cocky and rude. Weet je? Zeg je dat even? Weet julle, nee, is hoe kwaai dat julle het hy gesê het, nou. Shout out vir Crow, nou, but Crow praat altyd van hoe rappers like secret jabs om mekaar gee, man. Subliminals, nou. Ja. Ik heb nou die dag die convo gehad met iemand waar ik voor iemand gezegd rap van een Afrikaanse rap van. Ik heb gewoon mijn bro. Jullie luisteren Afrikaanse rap, nou. En jullie zien allemaal die rappers en jullie luisteren allemaal die songs. Maar meanwhile weet jullie niet van die tapes wat gestuurd wordt. Elke song klinkt voor jullie random, man. Het is like... Oh, dat is nice. Ja, maar zij weet die wat oorzien hieronder weet. Oh shit, hij heeft me voor 100 zeep gegooid. Oh shit, ik heb voor jou zeep gegooid. Oh, het heeft voor mij zeep gegooid. Nou, dat is wat ik heb gezegd. Daar was één keer een van mij. Ik wil niet zeggen vrienden niet. Oké, gaat zeggen vrienden, man. Because he became my buddy, man. You know. En hij heeft mijn vrienden geworden, want ik heb, hoe kan ik zeggen, moeite gemaakt dat ons moet kon niet in tijd samenspelen. So automatically, hij is mijn vriend, you know. Maar stadig daar in een mossetje begin opbouw tussen ons twee en nie, het het in het begin tussen ons twee nie, het het gekom van like outside mense, man, wat goed fluister in sy oor, die mense fluister weer goed in my oor, hulle het al voor ons al gedoen nou, in ons company, waar hulle vir ons like 10 mekaar sit, nou, en het was like, stadig het in een, nou, ek was like, my bro was tall, hy was ook like, my bro was tall, but then it got the better of him, man.
waar ik kon zien, wow, my broer, lyk aan ons, hy That isolation period At- reviews at- come in again. het lyk aan ons, hy tip nou in, wat hulle sê, ja, nou, guess what, nigga, hier's ek ook, Yeah. hier's ek ook nou, ons gaan, let's go, Yeah. en toe gee ek vir hom 'n check, man, lekker, Truth check. so 'n ding, nee, No, dit was a nie truth in jab. die music, man, okay, I was like, A truth bomb jab. okay, About these short sê julle vir hom, oor my, okay, Kom maar hier go. ja, en toe sê hy ook like, toe kom hy ook terug, het so gezegd, nou, dat is ook goed, en dus ik like, nou, dat is wel right, man, nou, hij is wel van zijn nog gepraat, het, nou, van, ik is emotional, ach, my intelligence is op een ander level, man, en ik zie het met zien, en het zet mij af en away, man, it's like, Yeah. is that all you got? Ja. Oké, wauw, kom entertain ik nog het team. Yeah. Now but that's protection of your energy, brother. It's baie belangrik wat jy doen. You can't frustrate yourself by talking to dead wood It's, and staring at paint. exactly. So I don't want to say that everybody's like that, but some people choose not to want to listen. That's the role they came to play. In Yeah. Imagine everybody listened. They kind of boring. We all are at the same time. There's no timeline differences. There's supposed to be timeline differences. That's why the household judge is so important. Exactly. Can you judge it? You know, if you can't assist in that regard, then they're on another frequency and resonance. Then it doesn't mean they're weak. There's somebody else that they will gel with. But your energy must gel here, this side. All energies are the same. Ja, en whether it goodness of badness is nou. Ek gaan nie die spandeer op die mense wat actually op my frequency is van die, man. You know. Meer, especially die badness, man. Because, is ook unfair om te sê, ek gaan nie goodness spandeer op mense wat op my frequency is. No, daar kinders in my familie en wat nie op my frequency is, maar ek gaan good is towards hulle, you know, en ek gaan liefde wys vir hulle. Yeah. But when it comes to badness en ek wil sê, ja, ego en combat, ek gaan nie die spandeer op mense wat nie worthy is, man, van die. Ja, it's like, It's like, in fun fact is, nou, sometimes kan sy, soos, as sy nou, ek maak bijvoorbeeld, sy doen iets nou, en sy is, nou kom iemand met negative feedback, of negative whatever nou. Nou sien sy, okay, ek hoor wat sy sê, maar sy is actually hier, man. Nou. Sy kan toelaat dat jou ego oorvat en vir die een in 'n hoekie druk, nou, but it's like, ek wil nie eens die doen nie, man. Ek wil nie eens like, You're not supposed to be chilling with everybody. ja, man. My buzz is so, the older you are, the more mature you get, the more you will see the circle becomes so small. Fun. Not everybody is supposed to be together. People chill because they want to share energies, because they don't want to face themselves. Yes. Now, eventually, there's a real see real. And they chill because they want to chill. And they're not all the time in each other's faces. Ek dink om het mooi in woorde te sit, nou, is dat mense chill nie om saam ander mense te chill nie, maar hulle chill om te escape van hulle siel. Exactly. Hulle soek 'n oor om te praat wat hulle dit was. Ja, Daarom steel mense die stories altyd, hulle move het na hulle. ja, heeltyd. Ja, van is inside is doubt. Yes. maar daar is die ene helfte wat uitgaan om te praat. Die ander helfte gaan ook uit. Om te gaan luister. Yes. Hulle is, ons is altyd daar vir hulle. Hy praat nie by hen, of sy praat nie by hen, maar hulle is altyd daar. Hulle luister, ja. Hulle luister. En, to be honest, nou, wat ek ook achtergekom het is, like, met die outsiders, maar daar is 'n woord vir hulle, amper soos die, ek gaan nie by die woord uitkom, maar ek kan nie, ek is te veel nou, but, almost like, soos, die mense wat, die black sheeps, man, nee, ek het achtergekom dat in die circles luister hulle actually meer, man, soos, mense wat, All the black sheep together. The black sheep is Because why? Die region het aan pyn. As daar is hulle pyn, dan gaan hulle meer and they excluded. van jou. ja, soos ek het nou, gister toe ek die story gehoor van, hoe 'n guy praat, hy sê, hy was op drugs, nee, en,
Altyd wanneer hulle gerook het. En daarna hij vra hulle van mekaar, mijn bro, nou, hoe het sy dan hier opgeëindig, man, sy het dan 'n kwaai opgehet en sy was aan uitgesoek. En dan sê hy, nee, my bro, is omdat hy net my seer gemaak het, ek kom deel my nie trauma, ek kon hom ja. En daar praat die, hulle praat ek so, man, en is messed up dat daar die gepraat het, tussen die skaad mense. Maar sien jy wat het is? Dis die feminine. As die man se feminine aanswitch, after a while, the masculine don't want to fight no more. And I don't want to go back to, I'd rather feel sad than angry. Yes. So when you go to sad, then you'd rather talk. You see, that's where the masculine and feminine balance in duality is important. So what I want to do now, guys, we take a quick break. Then we continue with Ratu. Perfect.